Drinks op die aarde, gunsgenote waar vriend van God. Dis wat ons moet wees, gevul met God se gees. Ek in my huis sal die Here dien, en sonder om my te skaam roem ek sy naam. In my huis sal die Here dien, tot in lengte van daar sal ek op hom vertrou. My liewe op sy woorde hou, sal op hom vertrou. Een man wat glo en vertrou op Jesus, gehoorsaam aan die roepstem van die Heer. Disciples met een boodskap, die draers van die goeie nuus van God. Dis wat ek wil wees, gevul met Godse gees. Ek in my huis sal die Here dien, en sonder om my te skaam roem ek sy naam. In my huis sal die Here dien, tot in lengte van daar sal ek op hom vertrou. My lewe op sy woorde bou. Ek sal op hom vertrou. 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 Hey,
jij wegloopkind. Elke maal weggedwaal, elke keer kruip dit weer. Ek loop in spoor van hoop. Dan sê goeiemôre almal. Baie welkom ook hier by Herlewing Sentrum. En dankie dat jy hier is om vir Rian, Marlies en Roan te ondersteun met die verlies wat hulle in hulle lewe ervaar het. Kom ons bid net saam. Vader, baie dankie dat ons op hierdie wyse by mekaar kan kom met vreugde in ons hart. Want ons weet, o Heere, elke keer wanneer ons by 'n plek soos hierdie kom, waar ons iemand in die dood afstaan, dan besef ons die almag van onse God. Want in die Bybel lees ons dit, o Heere. Baie dankie vir die plek waar sy haar nou bevind. Daarvoor kan ons net die eer en die lof en die aanbidding gee. Dankie Heere dat u seën rus op hierdie verrigtinge en wat ook hierna sal gebeur. Persone wat ver gereis het, o Heere, dat julle sal seën tot by julle bestemmings weer. En ek bid nou vir krag, vir Rian en vir Marlies en Roan, dat julle sal krag en ondersteuning sal gee en u nabyheid sal ervaar. Ook die oumas wat hier is, o Heere, dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Kom ons sing die lied saam, Nader my God by u ontstaan. Dan sing ons dit saam en direct daarna gaan ons kyk na die foto video van Marizaan. Kom ons staan en sing ons dit saam.
Didn't know today would be your last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you'd just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. My God is my provider.
speak, I am listening. I can do this all. Dankie vir ouma Ria, dankie vir my Gertjie en ouma Kobe en ouma Lene, dankie vir my Gert en ouma Lene, ek gaan voel daar kom kuier saam met julle. Ek is baie lief vir oumas en dan ek is happy en ek sê en ouma Darien ook en Dr. Bo is happy vir my ook. Lief vir jou en ek gaan sê ek is happy. Ek is lief, oupa. Ek gaan voor net daar wees met jou ook en saam met ons gelewe het en dan dankie vir oupa en ons kan wyn drink. Baie lief vir oupa. En baie, baie lief vir oupa. Meter die beek. Bye. See you. Bye in die boe. Ok. Lief vir jou. Bye. Wow. Ek dink hierdie is van al die begrafnisse en roudienste wat ek al in my lewe gehou het. Was hierdie die mooiste video en foto's 'n samenstelling met die musiek daarby, verskoon my. En laat dit julle ook happy maak elke keer as julle daarna kyk. Want ek dink, as daar nou een ding is wat Marizaan wou gehad het vandag, is dat ons allemaal moet happy wees. Is dit nie waar nie? So kom ons wees happy. Nie happy oor die omstandighede nie, maar happy oor 'n lewe wat geleef is en waar sy haarself nou bevind. In die skaduwee van die Here Jesus self. Ek kon gesien het by al hierdie foto's dat daar was 'n baie nou band tussen haar en almal die, veral Roan. Roan
pragtige foto's van jou en jou sussie hoor. Mooi herinneringe. En dan die twee oumas, waar is die oumas? Kan ek, is dit die een, is dit die ouma daai en wie is die ander ene? En daar is die ander ouma. Pragtig, ek is bly julle is hier. En die oupa is oorlede. O, hy het gesê daar waar hy is, ja. Baie dank om plek aan julle ook ontmoet vanoggend. Nou, ek gaan net gou die bedankings doen. En dan 'n kort huldeblyk voordat ek die woord van die Here gaan bring wat hy aan my gelê het, geliefde familie en vriende. Hiermee net 'n paar orderreëlings. Dit is nou wat Rian en Marlies. Na afloop van die diens gee ons die naaste familielede die geleentheid om 'n laaste eer te betoon aan Marizaan. Hiervoor ons sal weer die reëlings daar gee. Hier sal 'n bak met blomme wees wat jy daar by die kussie kan neerplaas en dan 'n laaste gedagtenis aan haar dan bring. En sodra ons klaar afskeid geneem het, word die vriendelik uitgenooi om in die koffiekroeg, dis nou uit by hierdie deur, reguit af in die gebou onder by die trappe daar, sal jy sien die deur is daar van die Don Delavie of die koffiekroeg, waar jy dan 'n koppie koffie, tee of 'n water sal geniet. Ons vra almal wat hier is om tog deel te hê daarin en jy is welkom om daar dan vir Roan, Rian en Marlies toe kom tot siens, ek dink hulle waardeer het so baie vir elkeen van u wat hier is, is dit nie waar nie. En dan Rian, Marlies en Roan nooi u ook uit om vir Marizaan 'n boodskap te skryf, daar sal 'n gedenkboekie wees daar, ne? Om 'n kort boodskap te skryf wat by die deur van die koffiekroeg beskikbaar sal wees. Ag, doen dit, jy weet ons, somtijds gaan ons so verby, so iets wat vir hierdie drie mense en vir die twee oumas dan ook baie belangrik sal wees in die dae wat kom. Wanneer ons nie meer daar sal wees om hulle te ondersteun, nie behalwe dalk met 'n WhatsApp of met 'n oproep, maar dan hulle daai boekie gedenkboek wat hulle kan kyk. En dan hierdie ook, jy weet, enkele maande gelede is my oudste broer oorlede en my ma, elke keer as ons by haar gekom het, het sy die kiekies uitgehaal. Wie van u weet nie wat is 'n kiekie nie? Kan ek die hande sien? Almal weet wat is kiekies, nou die ou mense noem dit kiekies. Nou elke kiekie vertel 'n storie. Is dit nie waar nie? Elkeen van hierdie, en hierdie ene wat ons nou hier sien, het 'n spesifieke storie van herinneringe, 'n storie wat net julle van weet, en mag dit vir julle vertroostend wees, die tyd wat sy aan julle geleen is, die tyd wat ons aan mekaar geleen is, om dan daai kiekies uit te haal, en ek wil u aanraai wat hier is, jy weet, nou ek self hou nie baie van foto's nie, maar neem soveel as moontlik kiekies van mekaar, want elke kiekie vertel 'n storie. Vooral in 'n tyd soos hierdie, dan het ek nou in my ma nou gesit vir ure, dan vertel sy nou die storie van hierdie kiekie. My Fieukie, nou wil ek jou sê wat hier gebeur het, jy weet, en net julle wat het weet, en dit is so kosbaar om sulke herinneringe te hê. Dis eintlik al wat ons het, né? Behalwe vir tye, spesifieke dae, en verjaarsdae, of Kersfees, Moedersdag, daar is soveel ander dae wat Marizaan vir julle geweldige gemis sal wees in julle lewens, maar laat die kiekies dan julle opbeer, hoor. Moenie hierdie, ek dink hierdie DVD wat ons nou gesien het, sal is beskikbaar. Kyk daarna, jy weet wanneer jy ook al kom, as jy voel jy kan nie meer nie, jy wil nie meer nie, gaan kyk weer na hierdie video en waar sy veral in die einde sê, wees happy, want ek is happy. Alright, jy weet, ek het nou die dag vir julle gesê, of nou vanoggend vir julle gesê, dat daar is nie woorde wat 'n mens kan gebruik, wat werklik waar vertroostend is vir ouers wat 'n kind aan die dood afgestaan het nie. Alhoewel my ma 3 kinders aan die dood afgestaan het, tot en met die laaste seun, ons oudste seun, het haar dood beteken, 'n paar maande gelede. Maar u wat al reeds 'n kind aan die dood afgestaan het, sal weet wat hierdie twee mense deurmaak en wat hulle ervarings is daarvoor. So kom ons wees versigtig wat ons vir hulle sê. Jy weet, daar word soveel keer soveel onnodige dinge gesê wat so geestelik somtijds klink, jy weet. Byvoorbeeld, jy moet aangaan met jou lewe. Ons gaan aan, maar dit is stupid om te sê, gaan aan met jou lewe, jy weet. Want dit is bly deel van, dit is still death do us part. Kinders, nie dit man en vrou nie, maar vooral kinders, die still death do us part. Dan eers is daar 'n finale tot ziens vir ons. So kom ons wees versigtig wat ons dan hulle mee probeer bemoedig en
behalwe 'n glimlag in. Ek weet ek het net nou vir hulle gesê ek wat in die sielkunde beroep is. Daar's nie 'n boek, 'n handleiding geskryf om rou te kan hanteer nie, want rou bly rou. Veral wanneer jy so lief was vir iemand, iemand wat 'n geweldige impak in jou lewe gehad het, iemand wat geweldige voetspore in jou lewe getrap het, dan bly rou altyd rou. Daar's nie 'n tydperk aan rou nie. Ek moet nie laat iemand vir jou ooit sê, man, jy moet nou ophou huil nie. Huil jou huil, wanneer jy voel jy wil huil, huil jou huil. Wanneer jy voel jy wil kwaad wees, wees kwaad, en vra, doen dit. Want dit is deel van die rouproses, wat eintlik rou bly till death do us part. Dit is maar wat ek aan julle wil oordra. En dan die bedankings wat julle hier vir my gegee het, Rian, Marlies en Roan, wil graag die volgende bedanking doen aan pastoor Tersius, dis nou nie ek nie, en sy gemeente, hierdie gemeente vir die beskikbaar stel van het Lewingsentrum en al die fasiliteite, ons opregte waardering. En dan is jy dank ook vir my, dis vir my voorreg om dit te doen. Jy hoef nie te sê dankie, dis vir my werklikware voorreg. Aan Annemarie, ons dank vir al die administratiewe reëlings en ons dogter se dienste kan finaliseer. Dis nou Annemarie daarbo by die klank en Charles, al die personeel daarbo. Die personeel by Mulemet Medikliniek, wat al harte van Marizaan oopgemaak het, sê ons baie dankie vir die hulp en omgee. Dankie vir Sicily en Lihana. Is hulle hier? Nee, hulle is nou van afbod, nee. En julle mooie hantering van ons behoeftes, as ook die kussie en die boekmerkies. Ons dank ook aan senior bestuur van die Suid-Afrikaanse politiese polisiediens, luitenant-generaal Zulu en majoor-generaal Chow Kids, hulle is nie hier nie, vir die woorde en bemoediging, as ook teenwoordigheid en van die collega's vandag. Vanus, baie dankie vir die hantering van die blomme en die prachtige versiering op die tafel by Marizaanse kussie. Nou waar is Vanus? Is hy hier? Ook nie hier nie. Adrian en Natasha, julle is spesiaal in alle opsigte. Waar is Adrian en Natasha? Daar is hulle twee. Dankie vir die voorbereiding van die foto's en die gedenk aan Marizaanse lewe hier by ons. Julle het dit baie goed gedoen, dankie julle twee hoor. Aan almal se gebede tydens Marizaanse hospitalisering, met haar afsterwe en ook nou, julle is ons engele op aarde en sal ons altyd naby aan die hart bly. En kom ons laat dit nie vandag hier eindig nie. Daar gaan tye wees wat hulle werklik waar julle ondersteuning as vriende. Julle is hier met 'n rede, julle is hier omdat Marizaan ook spore in julle lewe getrap het, is dit nie waar nie, net as vriende nie, maar ook as mense wat kan realiseer daarmee. So, wees baie betrokke by julle lewe, hoor. Vir die familie en vriende wat nie die diens kan bywoon nie, nou ons weet daar's baie mense wat ook aanlyn kyk, direkte uitsending, live streaming soos hulle sê, vir julle wil ons sê baie welkom, en julle bygestaan het vir julle gebaar van bemoediging en iets om die honger te stil, dit sal vir altyd met ons bly. Ouma Ria, nou wees ouma Ria, is dit ouma Ria daai? Jy is enig in jou soort, wat 'n wonderlike voorreg is dit vir ons hier vandag, om vir Zani, spreek ek het reg uit, nou Zani in die hemel, oor dit is hoe jy haar genoem het, Zani, dit is ouma Ria se Zani, om jou hart van goud, jou hulp en onvoorwaardelike liefde elke dag te kon en kan ervaar. Ouma, ons waardeer alles wat jy vir ons doen, en ons is oneindig lief vir jou. Is dit nie wonderlik nie, ouma? Ouma Lien, is dit nou ouma Lien is daarie, en ouma Kobi, waar is ouma Kobi? Is dit ouma Kobi daai? Goed, nou maar goed. Dankie vir die sag, so hier is 'n ouma Grootjie ook. Mense, aarde. Ouma, hoeveel agterkleinkinders het u? Kan nie meer tel nie. Agterkleinkinders. Jo, jy is baie geseend. Is daar ook agterkleinkinders by jy? Nee, goed. Wonderlik. Waar was ek gewees? Ouma Lien en ouma Kobi, dankie vir die sagte harte, julle gebede en verdraagsaamheid, onvoorwaardelike liefde en absolute nederigheid. Julle is ons hoekstene in tye van blydskap en hartseer. Weet dat julle altyd deur ons en Marizaan in goud toegedraai sal wees. Dis wonderlik om 'n ouma in ons lewens te hê, is dit nie waar nie? Ja. Aan ons broers, ons swaars, ons skoonsusters en julle pragtige kinders, kan ek sien wie is broers hier vandag van die
Daar is hulle en die swaars reg en die skoonsisters. Ja, wonderlik, bly julle hier hoor en julle pragtige kinders. Dankie vir julle oop harte en huise, maar die Zaan was altyd soos 'n prinses deur julle hanteer. Sy kon nie ophou vra wanneer julle weer kom kuier nie. Sy het letterlik die maande, weke en dae afgetel tot verjaarsdae, vakansies en Kersfees. Die videosnit aan die einde, was dit by een van hierdie spesiale geleenthede gewees, 'n verjaarsdag? Askies? Haar laaste verjaarsdag. Wonderlik. Ja, dit was dan April verlede jaar gewees, né? Vir al ons vriende, familie, ooms en tannies, julle liefde en ondersteuning vandag is en sal altyd waardeer en gerespekteer word. Dankie vir julle nabyheid en julle liefde. En dan het ek ook hier het Rian vir my gevra om die volgende huldeblyk te bring. Hy wil hier eerstens met sy blou oog Vossaar Nooi praat en dan daarna met haar met sy seun Roan. Marlies, aan jou die moeder van my blou oog Vossaar Nooi wat nou by God is, onthou met wat so ongelooflike vertroue die Here jou geplaas het as moeder om vir 'n dogter soos Marizaan te sorg en op te voed. Die Here kon nie vir 'n beter ma die verantwoordelikhede gee nie. Jou hart is suiwer soos die mooiste diamant. Jou liefde soos lava wat alles voor dit oorweldig en jou ontsaglike menswees het vir Marizaan gevorm in 'n prinses wat al jou mooi geërf het. Ek sal my dogter mis vir haar opregte liefde, maar ek is geseën met 'n vrou wat my asem nog elke dag wegslaan. Ag, is dit nie mooi nie. Vir Marizaan is daar geen oordeel nie, want die Here het haar waarlik spesiaal gemaak. Wees trots op al jou suksesse en mislukkings. Jy het nooit opgegee nie en Roan leer klaar by jou. Wonderlik. En dan aan Roan, hier praat jou pa met jou, Roan. Roan, aan jou my seun, wat van so 'n klein ouderdom al die verantwoordelikheid aanvaar het om eendag na sus te kyk, as ek en mama nie meer daar is nie. Pragtig. Weet jy dat Marizaan spesiaal vir jou gebid het? Jy was barjero en het meer as jy gehuil as ek met jou raas. Jo. Soek haar in die natuur om jou, met ander woorde die blomme en alles wat kom, né? In ander se mooi harte en onthou haar altyd vir die pragtige geskenk van die Here wat ons vandag weer laat besef hoe belangrik 'n verhouding met God is. Wees sterk my seun, sê jou pa, en vir jou en vir mamma. Jy is nou haar prins en sy gaan jou grootmaak om 'n hart van liefde te hê. Pragtig. Ek dink dit is al die leerlings in. Ek wonder of julle, ek het na die voor die diens vir julle gevra, waar kom die naam Marizaan vandaan? Dit is nou 'n samevoeging van Rian en van jou naam Marlies, né? Nee. Maar dit is eintlik 'n naam wat 'n Hebreëse oorsprong het, Marizaan. Die Hebreëse oorsprong Marizanei beteken 'n liefdevolle, sonstraal, vreugdevolle en altyd bereid om te gee kind. Is dit nie wonderlik nie? En ek dink dit pas so mooi in die naam wat jy het gedink is het 'n naam wat saamgevoeg is, né? Ek kan sien sy was altyd iemand wat gegee het. Is dit nie waar nie? Sy was 'n sonskyn kind gewees, vreugdevol. Daar's weinig foto's. Ek dink een foto gesien waar sy nie gelag het nie. Ek dink sy was onverhoeds betrap. Ja. So dit wat dit beteken. Dit beteken ook vryheid, geluk. Dit bring ook iets voor as jy praat van die naam Marizaan in Hebreëus, dan bring dit ontlont lewenslus in 'n mens. En ek dink sy het lewenslus in jou ontlont. Is dit nie waar nie? Al die sorg en versorging, dapperheid en ook om vreesloos te wees. Wow, dit is wat haar naam eintlik beteken, hoor. Ek sal dit vir julle skryf as julle wil hê dat julle altyd kan onthou. Dis nie die samevoeging van julle twee name nie. Dit was iets spesiaals. Ek glo die hart van die Here gewees, né? Nou maar goed. Ag, ek wil graag met u gesels net uit my hart uit. Ek sal nie lank wees nie. Ek weet daar word soveel keer vrae gevra by die geboorte van 'n kind, by die afsterwe van 'n persoon en by alles wat om ons gebeur. Die lewe wat totaal en al onvoorspelbaar is. Elke dag as ons opstaan, onvoorspelbaar.
Daar word hierdie vraag baie keer gevra. Hoe kan God dit toelaat? Hoe kan die Here dit doen as hy dan 'n God van liefde is? Hoekom gebeur al hierdie dinge? Ek meen, is normaal om sulke vrae te vra, maar ek wil graag hê na vandag moet ons nooit weer so 'n vraag vra nie. Ek wil dit terugvat na die begin toe die Here God die mens geskaap het in Genesis 1. Hat hy gesê, laat ons mense maak na ons beeldenis en na ons gelykenis. Met ander om soos ons te wees en om soos ons op te tree. Toe het God 'n tuin geplant vir die man en die vrou wat hy geskaap het. En hy het hulle geskape met die woord sê hy om te heers oor alles wat hy geskaap het. En die Here het alles volmaak geskape. Plante groei, diere ryk, alles in orde gebring. Die atmosfeer, die stratosfeer, die maan, die son, die sterre, was alles in orde gewees om die mens hier op aarde te onderhou. Toe eers het die mens geskape. En hulle het 'n tuin geplaas. Ons hele lewe is vol tuine. Jou werk is 'n tuin waarin God jou geplaas het. Jou gesondheid is 'n tuin waarin God jou geplaas het. Jou finansies is 'n tuin. Alles in jou lewe is 'n tuin. Jou huwelik, jou kinders se opvoeding is tuine waarin die Here ons geplaas het met 'n opdrag: bewerk en bewaak. Dis die opdrag. Ons kan nie net lewe so wat ons wil en dan verwag die Here gaan ons seën nie. Verkeerde besluite wat ons nie wil, ons altyd aan die Here se deur gaan klop en sê Here, hoe kon dit u dit toelaat? Hy het ons aangestel na sy beeldenis en gelykenis en om te bewerk en te bewaak. En nie baie lank daarna nie het die Here hartseer in sy hart gehad toe die mens bekyk het. Ons lees daar iewers in Genesis, dink daar hoofstuk 6, waar die Here sê: "En die Here het gesien dat die versinsels van die hart van die mens het daagliks het slegter en slegter geword en dit het God berou dat hy die mens geskaap het. Die mens het beheer verloor." Dis hoekom ons onsself bevind in 'n wêreld om ons wat totaal in wanorde is. Nie omdat God dit so geskaap het nie, maar omdat die mens deur die eeue heen beheer verloor het. Verkeerde besluite wat ons neem is maar 'n aanduiding van die beheer wat ons verloor het, wat die Here oor ons gegee het. En so kan ons aangaan en aangaan. Hoe kan die Here toelaat dat die planeet warm word, oorstromings en al daai tipe dinge wat maar beheer word deur die son en die maan en die verskywing van die aarde en die vorming van die wolke en al daai tipe dinge? Hoe kan die Here dit toelaat? Ek wil vandag vir julle luisteraar. Alles wat in wanorde is op aarde is omdat die mens beheer verloor het. Nie God nie. Want God is nog altyd in beheer. Daarom het die Here Jesus gebid net voor sy kruisiging. Roep hy uit en hy sê: "Ag Here, hulle is in hierdie wêreld wat in wanorde gedompel is," as jy kyk na die oorspronklike teks, "maar hulle is nie van hierdie wêreld." Daarom kom Jesus ook en hy sê, ek gaan om vir julle plek te berei. Dis die hoop van ons lewe. Dis dit waarin ons moet vashou. Broeders, dit wat ons in lewe sal nie verander nie. Inteendeel gaan dit erger en erger word. Die wanorde om ons, die beheer om ons wat totaal en al in wanorde is, reg en geregtigheid wat nie eers meer geskied nie, dit gaan dit erger word. Maar God bly in beheer, want hy het gesê, as ek gegaan het of jou plek berei het, sal ek weer kom om jou te kom haal, sodat jy kan wees waar ek is. Wow! Nooit vir my sê, God het beheer oor die wêreld verloor nie. Nee! Daarom sal hy reg aan die einde van tye, lees ons, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde weer herskep. Sodat ons weer beheer kan neem. En ek wil die vandag aanmoedig en wat ek weer sê, kind van die Here, meneer, mevrou, neem beheer van jou lewe opnuut. Daar buite is alles in wanorde. Maar neem beheer. Ek meen, as die wêreld dan nie in wanorde is, as gevolg van die mensie, sal daar nie nodig wees om 'n polisiemag te hê nie. Is dit waar nie? As alles dan nie in wanorde is, as gevolg van die mens, die polisiemag is daar nie om die mens op die Here se dade te keer nie, maar om die mense dade te keer.
Dis hoekom maar verkeersmanne is. Is omdat ons beheer verloor in ons emosies en ons bestuurs vernuf. Dis hoekom maar sirenes is en al daai tipe dinge. Dis hoekom maar hospitale is. Ons lewe in 'n wêreld wat besig is om totaal en al te verval. En ons kan die sleepsels van hierdie vervalle, dit kan ons elke dag aanskou. Ons is deel daarvan, maar Jesus het gesê, onthou dit altyd. Hulle is in hierdie wêreld, maar is nie van hierdie wêreld nie. Ons lewe nie in 'n land van lewendes nie. Ek sê dit elke keer by begrafnis. Ons lewe in 'n land van dooies. Maar Isaan het die land van lewendes betree. Die oomblik toe sy daar op die 23ste Desember haar asem uitgeblaas het, het sy die land van lewendes betree. Ons lewe in 'n land van dooies, want as elkeen van ons moet een of ander tyd tot sterwe kom. Hoe? Weet ek nie. En dit maak ook nie saak nie, want die Here sê, ek gaan om vir jou plek te berei, en as ek gegaan het, kom ek weer om jou te kom haal, sodat jy kan wees waar ek is. Sy sal nie plekke wil ruil met, sy is happy waar sy is. Sy is happy. En ek glo my mens wees, glo ek, dat die 8ste April 2022 gaan 'n partytjie in die hemel ook wees vir haar. Ek glo dit. Die Here is 'n praktiese God. Die Here verhef ons nie om onprakties te raak met dinge die hy het ons asemhaling gegee, hy het ons emosies gegee om bly en opgewonde te rok. En 'n paar dae gelede, die 23ste Desember, was 'n partytjie in die hemel gewees. Want die Bybel sê, as een siel tot redding kom, is die hele engele skare in beroering. Daai woordjie in beroering in die Griekse partytjie, daar is partytjie wat gehou word. Wow, man. Ons doen nie 'n ongevoelige God nie. Hy wil hê ons moet hier oorwinnaars wees. Hy wil hê ons moet die wapenrusting aantrek teen elke aanval van die bose, want ons hier eintlik in die wêreld van die bose wat oorgeneem is deur bose magte, maar God bly in beheer. Want daar gaan 'n dag aanbreek wat hierdie dinge wel tot 'n einde sal kom. En dis wat sy ervaar het. Sy het die land van dooies verlaat en sy het die land van lewendes betree. En daar sal 'n herontmoeting wees, man. Ek glo met my hele wese. Die Here bly 'n praktiese. Ek sal my pa, my twee broers, my skoonse, ek sal my ma enig in die hemel ontmoet en daar sal blydskap en opgewondenheid wees. Daarom kom die Bybel en hy sê vir ons, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Ek wil julle bemoedig met hierdie woorde. Ja, die hartseer sal daar wees. En wanneer jy ween, glo ek, huil die Here saam met jou. Want hy ken jou emosies. Hy is nie 'n absolute entiteit wat iewers daar is en net kyk wat jy doen en net wag dat jy 'n fout maak nie om dan op te tree. Hy's daar vir jou. Hy hou jou vas. Hy's 'n God wat deur die eeue heen wat gesoek het na die mens om naby. Hy roep uit en hy sê nader tot my en ek sal tot jou nader. Hy roep tot ons en hy sê bid en vir jou sal gegee word. En hy het ons die krag gegee om hierdie ongebalanseerdheid en hierdie totale verwoesting vir die wêreld in ons eie wêreld waarin onlees te kan oorwin. Want hy sê, ek het in jou die mag gegee om op slange en skorpioene te trap. En oor al die krag van die vyand en niks sal jou ooit skade aanrig nie. So moet nooit weer die Here blameer oor dinge wat gebeur nie. Neem beheer van jou lewe. Hierdie meisiekind was in beheer van haar lewe gewees. Ek glo dit. Sy was vol selfvertroue gewees, is dit nie waar nie? Sy was vol sonskyn liefde gewees, is dit nie waar nie? Kom ons leer daardeur. Kom ons leer iets en vat iets weg van hierdie gebou af vandag en sê, Here, ek wil beheer neem oor my lewe. Elke keer as ek 'n lijkswaas sien verbyry of ek is daar en ek noem dit 'n voorreg om iemand aan die dood ter ruste te lê, dan dink ek aan die grootheid van God, want die Bybel is altyd in vervulling. En ek wil vandag vir julle sê, Absalom was 'n rebelse, selfsugtige, amper 'n uitvaagsel van 'n jong man gewees. Niks om op trots te wees nie. Hy het sy eie pa probeer doodmaak om die troon te beskuig. Wat toe hulle hom doodmaak, Absalom, toe huil Dawid in die gange van die paleis en hy roep uit en hy sê, Absalom, my seun Absalom, het ek nie maar in jou plek gesterwe nie. En daarmee wil ek afsê vir u sê wat hier is. Ons weet nie wat die dood werklik is, totdat ons geliefde kind aan die dood afgestaan het nie.
dan eers besef ons wat dit eintlik is. Dis myns insiens. Dis my opinie. En mag dit vir jou boodskap wees om die weg te dra. Kom, ons neem beheer van ons lewens van vandag af. Ek bid vir julle dat die Here julle regtig sal vertroos. En wanneer julle huil, huil met 'n glimlag op die gesig. Veral as julle na hierdie DVD's kyk wat hulle vir julle voorberei het. Huil met 'n glimlag, weer hartseer met 'n glimlag. Be happy terwyl jou trane vloei. Kan dit wees? Of course kan dit wees. Of course kan dit wees. En mag die Here ons help om elkeen van ons ons lewens in beheer te neem. En ophou ander mense blameer en veral om die Here te wil blameer vir dinge wat gebeur om ons. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Hierdie is net 'n totsiens, o Here. Maar die saan sal elke dag in daardie huis nog teenwoordig wees. Haar stem, haar reuk, haar teenwoordigheid, haar lag, haar roep sal altyd daar wees, Here. En ek bid dat U hierdie familie sal vertroos met krag, o Vader, om hulle huil met 'n glimlag op die gesig te huil. In Jesus naam. Amen. Nou gaan ons die eerbetoning doen. Terwyl ons na die lied luister van Jonita, Ek laat jou gaan. Nou, ek dink ons kan van hierdie kant af, hier gaan hier iemand staan, lees met die blomme hier, om vir mense te gee. Goed, dan kan die laaste eer kom betoon hier. Ons het afgesluit met die gebed, en dan kan die uitbeweeg by daardie deur na die koffiekroeg toe, net hier aan dieselfde kant, die deur onder daai deur omtrent is daardie koffiekroeg se deur. En kom ons gee die gesin dan om eerste na vore te kom. Rian, Elise, Roan, kom julle, die oumas, broers en die susters en die skoonsusters en dan kan ons vriende ook as julle wil dan hier kom eer betoon aan haar. Jy kan die lied vir ons speel. Dankie Charles. Hart wat breek, 'n traan wat rol, dis die seer, wat niemand sal verstaan nie. Ek weer is tyd, my gemoed is vol, ek wil nie hee, jy moet sien, hoe ek huil nie. Met elke hartklop skree, my siel hier binne my, so graag, hey, jy moet langer bly, maar ek laat jou los, ek laat jou gaan, al die spore na die reënboog, dit roep jou naam, die drome wag, gaan haal dit nou, ek sal hier wees as jy omkyk, om jou hoog te hou. Hierdie keer kan ek nie saam gaan nie, my lief, ek laat jou gaan, ek laat jou gaan, ek's lief vir jou, moet het nooit vergeet, ek sal alleen te wees wat niemand ooit kan vul nie. Op na bo, en ek weet, jy weet, jy sal veilig wees waar ek jou nie kan sien nie. Hier bly ek staan, hier moet ek stop, ek weer die trane weg, so te glimlach op, want ek laat jou los, ek laat jou gaan. Al die spore na die reënboog, dit roep jou naam, jou drome wag, gaan haal dit nou. Ek sal hier wees as jy omkyk, om jou hoog te hou. Hierdie keer kan ek
nie saam gaan nie, my lief. Want ek laat jou los, ek laat jou gaan. Al die spore na die reënboog, dit roep jou naam. Jou drome wag, gaan haal dit nou. Ek sal hier wees as jy omkyk, om jou hoog te hou. Hierdie keer kan ek nie saam gaan nie, my lief. Ek laat jou gaan. Ek laat jou gaan.